Nou vriende, goeiemôre, ons vertrou dat u 'n goeie nag se rus gehad het, dat u vars verkoop net opgestaan het en dat u ook kan sien vir hierdie nuwe dag wat voor lê. Wat 'n besondere dag en 'n besondere week lê net nie vir ons voor nie. Ons vier die uitstorting van die Heilige Gees of dan Pinksterfees, soos dit bekend staan. En ons gaan in hierdie week by die oordeenkings bietjie kyk na hierdie baie besondere koms van die Heilige Gees, soos deur Christus beloof. Nou wil u vra dat u so bietjie in hierdie Pinkstertyd ook u gesangebundel sal optel en uit hierdie gesangbundel dan ook so bietjie deur van hierdie liedere werk. Daarvan gesang 204 af, dwarsdeur, 'n klomp gesange is geskryf oor die koms van die Heilige Gees, die werking van die Heilige Gees, die vervulling van die belofte dat die Heilige Gees sou kom. En ek wil vir julle 'n paar verse lees so uit Gesang 210. Daar staan: kom Skepper Gees, besoek die kerk, u wat vernuwe, ons versterk. Vul self u skepping Heilige Gees met krag op hierdie Pinksterfees. Vers 2 sê: u is die trooster wat ons lei, geskenk van God wat by ons bly. U lewensbron van bo gestuur, deurgloei ons met u liefdevuur. Vers 4 sê: gee helder lig aan ons verstand en laat u liefde in ons brand. Ons self is nog so swak, ons wag dat u ons sterk met Pinksterkrag. Vers 5: help ons die vyand teë te staan, in vrede op ons pad te gaan. Trek u as leidsman voor ons uit, word alle bose mag gestuit. Ag vriende, so 'n pragtige lied, en wil ek u vanmôre kom bemoedig dat die Heilige Gees juis gestuur is om ons te lei in die volle waarheid, om by ons te bly tot die dag dat ons die Here in sy heerlikheid sal sien. Nou ons gaan vanmôre in die Dawid volg gaan ons stil staan by Johannes 14, 15 en 16. Nou hierdie 3 hoofstukke, vriende, is hoofstukke in die Bybel wat baie verwysings het na die Heilige Gees. Ek dink dis die meeste inligting wat ons van die Heilige Gees ontvang, is in hierdie 3 hoofstukke van Johannes 14, 15 en 16. Nou in hierdie evangelie van Johannes sien ons dat die Here Jesus besig is om afskeid te neem van sy apostels, hierdie 12 manne wat saam met hom gestap het vir so 3,5 jaar, wat sy wonders gesien het, sy tekens, sy boodskappe gehoor het, gesien hoe hy siekes gesond maak, hulle het gesien hoe hy preek en mense kom tot bekering, hulle het die vermeerdering van die brode aanskou, van hulle die verheerliking op die berg aanskou, Matteus 17, en nou kom die Here, en hy is besig om afskeid te neem van hulle, want u sien, daar was 'n baie groter plan as wat hulle aan die begin geantisipeer het. Hulle het gedink dat Christus sou kom om die Romeinse ryk omver te werp en dan sy koninkryk te kom vestig, en die Here leer hulle so stelselmatig dat hy 'n koninkryk het wat baie beter as hierdie wêreldse koninkryk is. Alle mag in die hemel en aarde behoort aan hom, maar hy gaan om vir hulle plek te berei, en dan sal hy hulle kom haal, om dan vir ewig by hom te wees. Daarom begin hy in Johannes 14 vers 1, en hy sê: laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei. So die Here begin dadelik met hierdie gedagte van dat hulle nie moet vrees nie. Onthou, die Here sal oorgelewer word, hy sou gemartel word, hy sou aan die kruis vasgenaal word, hy sou gesterf het, hy sou begrawe geword het, hy sou opgestaan het, en die disippels het nie alles verstaan nie. Jy moet onthou, ek en jy lees die Bybel met die gedagte en begrip dat al hierdie dinge reeds gebeur het. Hierdie manne was elke oomblik, elke tree, elke sekonde van die pad saam met die Here. En al wat hulle gehad het is sy woord waarop hulle kon steun, en die Here het hulle dikwels verwyd oor hulle ongeloof, en dat hulle dikwels getwyfel het aan wat hy gesê het. En tog het die Here hierdie manne geroep om dan die wêreld te evangeliseer. Nou sê die Here vir hulle: moenie dat julle hart ontsteld word nie, ek gaan van julle weggaan. Maar hoor wat sê die Here daar in vers 16. Ek sal die Vader bid, en hy sal julle ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Dis so pragtig, vriende, dat die Here hierdie wonderlike Gees aan hulle beloof, en hier is 'n paar gedagtes wat ek wil uitlig by vanmôre se oordeenking. En ons sal so deur die Dawid volg met u verskillende verse hanteer om vir u hierdie wonderlike samehang van gebeure en ook die boodskap van die Heilige Gees deur te gee, soos in Jesus se afskeidswoorde. In die eerste plek sê die Here: en ek sal die Vader bid. So die Here Jesus Christus gaan die Vader vra. En hier sien ons baie duidelik die beeld van die drie-enige God. Mense sê, waar in die Bybel kry julle iets van 'n drie-eenheid? Hier is een praktiese, baie duidelike voor die hand liggende voorbeeld. Jesus sê, hy is God wat mens kom word het, en hy sê, ek sal die Vader bid. Hy het vir hulle vroeër geleer, onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Nou sê Jesus, ek sal die Vader bid, en hy sal julle ander trooster gee. So ons sien hier baie duidelik die drie-enige God
en die klem wat gelê word op hierdie drie-enige God. Jesus die Seun vra die Vader en die Vader stuur die Heilige Gees. En dit wys baie duidelik dat die Heilige Gees uitgaan van sowel die Vader en ook die Seun. Wonderlik om te sien dat die Heilige Gees dan van die Vader en die Seun sal uitgaan. En nou sê die Bybel, en hy sal julle 'n ander trooster gee. Nou, dink mense baie keer, wat bedoel die Bybel as hy sê 'n ander trooster? Sal dit 'n vreemde gees wees, 'n vreemde trooster, iets anderste? Maar die begrip hier is baie duidelik as jy so 'n bietjie na die Grieks gaan kyk. Nou vriende, as ons kyk hier, die Griekse woord vir ander hier is die woordjie allos, wat beteken ander van dieselfde soort. Met ander woorde, God se gees. Hier word nie die woordjie heteros, 'n ander soort gebruik nie, maar die gedagte van die Griekse woordjie allos wat beteken ander van dieselfde soort. So die Gees is dus God, net soos Jesus God is, wat dieselfde goddelike hulp en teenwoordigheid sal bied vir hierdie apostels en dan voortaan vir die kerk van die Here Jesus Christus. Wonderlik om hierdie waarheid te sien dat Jesus die Vader bid en dat hy hierdie Gees sal stuur, die Gees wat van die Vader en die Seun uitgaan. En nou sê die Bybel om by julle te bly tot in ewigheid. Hierdie woordjie trooster beteken eenvoudig die woordjie parakleet. Dit beteken iemand wat langs jou geroep word. Dit sluit in, hy's 'n voorspraak, hy's 'n helper, hy's 'n trooster, hy's 'n raadgewer en verdediger van die kerk van Jesus en die kinders van God. So Jesus bid dat die Gees gestuur sal word en hierdie Gees sal die trooster wees, baie duidelik, en nou hoor jy die woorde om by julle te bly tot in ewigheid. Wat beteken dit? Dit beteken niks anders as 'n permanente teenwoordigheid in die kind van God se lewe en in die kerk van die Here Jesus Christus nie. Jy sien vriende, die Gees kom nie net tydelik nie, maar om ewig by ons te bly. Dit is so wonderlik dat die Here nou afskeid neem van sy apostels. Hy weet die onsekerheid wat in hulle harte broei, die vrees waardeur hulle sal gaan, dat hulle sou vlug en hom amper almal sal verraai en eintlik sal vlug vir hulle lewe. Jesus weet presies wat sal gebeur en nou kom en hy sê, Vader, ek bid dat U 'n ander trooster sal gee, die Heilige Gees wat van die Vader en van die Seun uitgaan, en dat hierdie trooster, hierdie een wat deel van hulle lewe sal wees, wat in hulle sal woon, soos vers 17 sê, dan by hulle sal bly tot in ewigheid. Vandag vriende, môre sal ons bietjie aangaan met vers 17, waar daar staan die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. En ek sal julle nie as wese agterlaat nie, ek kom weer na julle toe. En hierdie belofte, vriende, sal ons bietjie môre na kyk, dat die Here ons nie as weeskinders sal agterlaat nie, maar dat die Here sy Heilige Gees aan ons sal gee. Mag hierdie kort gedagte van vanmôre u hart versterk, en mag u vanmôre opnuut bid, o Heilige Gees, opnuut kom vul my siel, kom open my verstand, my denke, dat ek die wonders uit God se woord kan sien, en dat ek 'n lewe kan leef, wat God welbehaaglik sal wees, in die krag van die Heilige Gees, met Christus Jesus as die voorbeeld, wat vir my nagelaat is. Vriende, groete vir u, en 'n mooi dagie verder, tada.